Goeiedag liewe luisteraars, ek groet u weer eens in die mooie naam van ons Here Jesus Christus. Dit is weer 'n voorreg om te deel met u rondom die woord van ons Here Jesus Christus. Die Here is goed, die Here is getrou, die Here is wonderbaar, hy is heilig en ons kan hom net al die eer gee, want hy lewe tot in alle ewigheid. Kom ons sluit ons oë voor ons in die woord van die Here gaan. Vader, ek dank u weer eens vandag vir u wonderbare weë en dade, Here. Ek dank u my koning dat u heilig is, my God, en dat u hemelse Vader, Here, kyk na die mensdom en voorsiening maak in elke behoefte, my God. So kom bid ek dan nou, Here, dat u, Here, my tong en my lippe sal wees. Ek bid, Here, dat die woord wat sal uitgaan, my God, Here, harte sal versterk, my God, dat die woord, Here, gedagtes sal verander, Here, en siele sal losmaak, deur die krag van die Heilige Gees, in die naam van Jesus Christus. Ek dank u vir u krag van bevryding, Here, die krag van verlossing en redding, in Jesus naam. Amen. Amen, dierbares. Ek wil net vra dat ons Bybels oopstaan en sal gaan in Lukas 5 vanaf versie 27. Die Bybel leer vir ons daar, hy sê, en na hierdie dinge het hy uitgegaan en 'n tollenaar met die naam van Levi by die tolhuis sien sit en vir hom gesê, volg my, en hy het alles verlaat en opgestaan en hom gevolg. En Levi het 'n groot feesmaal vir hom in sy huis gegee, en daar was 'n groot menigte van tollenaars en ander wat saam met hulle aan tafel was. En hulle skrifgeleerdes en die fariseërs het by sy disippels murmureer en gesê, waarom eet en drink julle saam met die tollenaars en sondaars? En Jesus antwoord en sê vir hulle, die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongesteld is. Ek het nie gekom om regverdig te roep nie, maar sondaars tot bekering. Ek wil vandag praat saam met u oor hierdie skrifgedeelte. Die Bybel sê, Jesus het vir Levi geroep om in sy huis te gaan. Die Bybel sê, Levi was 'n tollenaar gewees toe Jesus hom roep. Die Bybel sê, Levi het ook 'n groot feesmaal vir Jesus Christus voorberei, sodat hulle nou alles kan geniet. En die Bybel sê, maar daar baie tollenaars en fariseërs het daar gesit. Die Bybel sê, hulle het ook gemurmureer en gesê, waarom eet en drink julle saam met die tollenaars en sondaars? Dis wat die fariseërs gesê het vir Jesus se disippels. Waarom eet en drink julle saam met tollenaars en sondaars? Maar Jesus se antwoord was, hy sê, en Jesus antwoord en sê vir hulle, die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongesteld is. So, die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ontsteld is. Liewe kykers, vandag, wanneer ons as kinders van die Here by huise ingaan, by mense ingaan, by smokkelaars ingaan, om die evangelie te gaan verkondig, dan het mense baie dinge te sê. Dan het as mense in ons gemeenskappe se optrede, soos die fariseërs se optrede nou is, hulle murmureer en sê, hy gaan daar by die smokkelaar in, maar hulle weet nie wat ons daar verkondig nie. Die Bybel sê, Jesus sê, hy het nie gekom vir hulle wat siek is nie, vir hulle wat gesond is nie, maar hy het gekom vir die siekes. En wat Jesus hiermee verduidelik bedoel, is dat hy het nie gekom vir die mense wat klaar voel, hulle is regverdig nie. Van die fariseërs het gevoel, hulle is reg, hulle is heilig, hulle is alright, hulle is fyn, van hulle volg die skrifte van Moses, hulle volg die wette. Maar hier kom Jesus Christus en hy sê, hy het nie gekom vir mense wat voel hulle is reg nie, hy het nie gekom vir gesonde mense nie, hy het gekom vir hulle wat alright is nie, wat okay is nie. En jy wat vandag hier sit en voel, nee, die Here sal nie vir my kan help nie, want ek doen dit en ek doen dat, jy voel dat God sal nie vir jou kan roep nie, of jou lewe kan verander nie, of dit baat nie, jy roep tot God uit nie, want jy het te veel dinge gedoen wat nie pas in die wil van God nie.
Maar ek is vandag hier om vir u te sê, hier roep die Here vir Jesus Christus, vir Levi. Die Here Jesus Christus roep vir Levi. Levi het nie gevra, Here roep my nie. Maar die Bybel sê, hy het vir Levi gesien en het hom geroep. En Levi het hom aanvaar en hy het hom 'n feesmaal voorberei vir die Here Jesus Christus. En dit was nie net Levi wat daar gesit het nie, maar ook sy vriende, nog tollenaars en sondaars het daar gesit. U sien, dierbares, of liewe kyker, ons Here Jesus Christus, die Bybel sê, hy laat dowes hoor, en hy laat blindes sien, en hy reinig die malaatses, en hy wek dooies op. Jesus, as ons lees in die skrif, in die boeke van Matteus, Lukas, Markus, Johannes, en verder aan, besef ons en ons kan sien dat Jesus Christus het altyd deur wonderwerke verrig. Hy het mense herstel, hy het mense gehelp, hy het siekes genees. En hier sê Jesus vir die Fariseërs wat so murmureer, hy het nie gekom vir hulle wat regverdig is nie. Hy het nie gekom vir hulle wat oukei is nie, maar hy het gekom vir die wat ontsteld is. Hy het gekom vir die wat sukkel om die regte dinge te doen. Hy het gekom vir hulle wat dit swaar vind om hulle lewens in orde te kry en die wil van die Vader te doen. Jesus het nie gekom vir mense wat altyd hier voel, nee, hulle het niks nodig, hulle het niemand nodig, hulle is perfek, hulle is by Christus. Ons kry mense wat baie maal voel, nee, omdat hulle kerk gaan, is hulle fyn. Omdat hulle in die huis van die Here is hulle fyn. Jesus het nie gekom vir mense wat voel hulle is fyn nie. Die Fariseërs het gedink hulle het alles omdat hulle die wette ken, omdat hulle die Bybel ken, omdat hulle die woord van God ken. Maar hulle het eintlik besef dat hulle niks het nie. Want sonder Christus, jy kan alles ken, sonder Christus beteken jou kennis niks. Die Bybel leer ons en hy sê in die boeke van Spreuke, hy sê 'n wyse mens is 'n mens wat die Here dien. Die Bybel sê so, 'n wyse mens is 'n mens wat die Here dien. Hier roep die Here vir Levi. Hier gaan God in Levi se huis en hier murmureer priesters, Fariseërs wat die wette ken, het 'n issue met die mense met wie Jesus sit. Die Bybel sê Jesus het gekom vandag. So ek wil vandag vir u bemoedig deur te sê Jesus het gekom vir jou. Jy wat sukkel om kerk toe te gaan, jy wat sukkel om Jesus te aanvaar, jy wat sukkel om te glo dat Jesus Christus die lewende seun van God is, jy wat teen die Christendom is, jy wat teen die wil van die Vader is, jy wat nie glo in die Bybel nie, Jesus het gekom vir jou wat nie glo nie. Jesus het gekom vir jou wat 'n antikruis is, jy wat teen alles is wat staan vir Christus. Jesus het gekom vir jou wat hom nie wil ken nie. Vanuit die Bybel leer ons en het gesê en God het gegaan na 'n volk wat hom nie gesoek het nie. Volk wat hom nie geroep het nie. Hy het na hulle gegaan. Hy het na die heidene gekom sodat om die Jode jaloers te maak. Jesus Christus het ons na ons toe gekom en ons kom verlos en ons kom red. En so, as Jesus dan vir my wat 'n sondaar was, ek wat in die wêreld was, ek wat nie gesond was nie, ek wat verkeerd gedoen het, as Jesus Christus dan vir my kon roep, soos hy Levi verlos het, as hy dan my kon red, as hy my dan kon verlos, soos hy Saggeus verlos het, so kan verlos, dan kan hy dieselfde vir jou doen. Ek was self daar wat ek gevoel het, ek kan nie my lewe verander, die dinge sal nie vir my regkom nie, ek moet eers reg wees, voor ek Jesus Christus 'n kans gee in my lewe. Ek het ook gevoel, nee, ek wil eers dit los, ek wil eers die rook, die drank en al hierdie dinge moet ek los, voor ek Jesus Christus in my lewe kan aanneem, ek moet my losbandige lewe los, voor ek Jesus Christus in my lewe kan aanneem. Die Bybel sê, Levi was 'n tollenaar en Jesus het hom in sy tollenaarskap gesê, vandag wil ek by jou wees, ek gaan in jou huis, hy het hom geroep en hy het 'n feesmaal vir Jesus voorberei en dit was nie net een tollenaar nie, maar dit was 'n paar en sondaars en Jesus het met hulle gepraat en 'n gesprek gehad en hulle het besluit om Jesus te volg. Die Here Jesus Christus sê, hy het nie gekom, hy sê daar in versie 32, ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. Hy het gekom om sondaars tot bekering te bring. En dis waaroor dit gaan, dat u Jesus moet aanvaar. Dat Jesus alreeds vir u gesterwe het, dit hang net van u af wat hom moet aanvaar, sodat hy in u kan lewe
sodat daar verandering in u lewe kan plaasvind. Dis waaroor dit gaan en niks anders nie. Jesus is 'n werklikheid en hy wil binne in jou lewe. Sy begeerte is om in jou hart te lewe. Die Bybel sê, bedrieglik is ons harte bo alle dinge, maar Jesus soek die hart van die mens. Dit gaan nie sodanig dat Jesus by Levi se huis gesit het nie, maar dit gaan oor dat Jesus in ons harte wil woon. Van ons liggame is die tempel van Christus. Ons liggame is die woonplek waar Jesus Christus wil woon. Hy wil in ons harte woon, hy wil in ons gedagtes woon, hy wil in ons wees wees, hy wil in ons dade wees, sodat hierdie wonders wat hy doen, deur ons kan plaasvind. Sodat wat mense praat, so mense se woorde, se negatiewe woorde kan verander in positiewe woorde, want Jesus het dan 'n mooi werk in jou lewe kom doen. Daarom sê Paulus, hy lewe nie meer nie, maar Jesus Christus lewe binne in hom. Paulus noem ook dit deur te sê dat in sy swakheid word die krag van die Here Jesus Christus volbring. Amen. Daar is krag in die naam van die Here Jesus Christus en Jesus soek vir jou wat nog nie vir hom in jou lewe aangeneem het nie. Jesus soek vir jou wat weier om hom te aanvaar. Jesus soek jou. En maak nie saak wat jy besig is om te doen nie, maak nie saak wat 'n sonde jy gedoen het al of nog altyd doen nie. Jesus wil vandag woonplek maak in jou huis. Jesus wil vandag woonplek maak in jou hart en 'n lewensverandering bring in jou lewe. Dit is die Here Jesus Christus wat ek dien en wat ek verkondig. Hy verander mense se lewens. Net soos hy Levi se lewe verander het, so kan hy jou lewe verander. En as jy dink dit is 'n sprokiesverhaal, wil ek vir u sê, hier staan ek in lewende lywe. So het Jesus my lewe verander uit die sondige natuur van hierdie wêreld. Jesus het my kom vrymaak. Hy het my die waarheid gegee en die waarheid het my vry kom maak. Dit is ek en u se besluite, wil ons vry wees in Jesus Christus, sodat Christus vir ons, deur ons kan lewe. Dit is wat ek met u vandag wil deel. Kom ons neem Christus Jesus aan as ons verlosser, as ons heiland, as ons saligmaker. Ek wil vandag sê, dit sal die beste besluit van jou lewe wees, as jy Jesus 'n kans gee in jou lewe. Moenie kyk na mense wat Jesus verloon het nie. Moenie kyk na mense wat gesê het of verklaar het dat hulle Jesus Christus dien, maar hulle doen dit nie meer nie. Moenie kyk na hierdie mense nie, van die Bybel leer my sê, dis 'n persoonlike saak tussen u en God. Dis 'n persoonlike saak tussen u en die Here Jesus Christus. Hy roep jou, hy roep nie mense nie. Die ander persoon wat Jesus verlaat het, hy is daai persoon en Jesus se doen en laat is, maar ek en u moet besef dat dit is belangrik vir ek en vir u om Jesus aan te neem. Jesus soek u, maak nie saak hoe u lyk nie. Hy gee nie om wat jy het of wat jy nie het nie. Hy wil woonplek maak in jou lewe en in jou hart. Neem hom aan as jou verlosser, as jou heiland en as jou saligmaker. Jy sal nie spyt wees nie. Jy sal ook nie verlaat word nie. Die Bybel sê, sy kinders verlaat hy nooit nie. Die Bybel sê, Jesus is altyd wakker agter sy woord. Hy sluimer of hy slaap nie. Hy is ook nie 'n mens se kind, dat hy sou lieg nie. Hy is altyd daar. Hy is die weg. Hy is die waarheid en hy is die lewe. En hy lewe tot in alle ewigheid. En hy roep vandag vir u, soos hy Levi geroep het, om te kom na hom toe en hom te aanvaar as u verlosser en saligmaker. Die Here seën u. Kom ons sluit ons oë. Vader, ons dank u vandag, Here, vir hierdie boodskap, my God. Here, van u bevryding, Here, hierdie boodskap van u roeping, my God. Mense, Here Jesus Christus, het u gejudge, omdat u, Here, in Levi se huis tuis gegaan het. Vandag sit daar 'n man, Here, 'n vrou, Here. Here, wat graag, Hemelse Vader, Here, hulle lewens wil verander. Daar is ook die Here wat geen verhouding met u wil hê nie, maar wat vandag kyk na hierdie program. Ek bid dat u hulle lewens sal verander. Ek bid dat u u liefde aan hulle sal bewys, Here, en hulle sal oorweldig met u liefde. Kom stort u liefde in elkeen se hart uit wat kyk na hierdie program, Here, wat luister na hierdie boodskap. Stort u liefde in hulle harte uit, my God, sodat hulle die heerlikheid, Here, die glorie van u kan ervaar, Here, en vry kan wees in Jesus Christus naam. Ek loof u vandag. Ek prys u, Here, vir u wonderbare in Jesus naam, amen en amen.